Amen. Nou ek is dan weer vir die Here dankbaar en bly vir sy groot liefde en sy groot ontferming wat hy het vir elke mens in hierdie lewe. Ek groet vanmôre vir elkeen ver en naby, so ver as wat u vanmôre my stem hoor. U is gegroet in die naam van ons Verlosser Christus Jesus. Die naam bokant al die name, die naam wat is soos balsem vir my. Halleluja. As ek vanmôre kyk in die boek van Jeremia 1, die opskrif daarvan is roeping van Jeremia om profeet te wees, sy eerste gesig. Halleluja. Geliefdes, prys die Here, hier roep die Here vir Jeremia om profeet te wees. En die Bybel sê sy eerste gesig. Halleluja, dank die Here kom by Jeremia, die versie 4, die woord van die Here het dan tot my gekom en gesê, voorwaar, tot my gekom en gesê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken, en voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir my nasies, prys die naam van die Here, vir my nasies gemaak. En dit is wat vir my vanmôre so dat moet skep, geliefdes. As ek vanmôre kyk in hierdie lewe, dan sien ek in hierdie lewe elke dag, dan boor daar 'n profeet. Halleluja. Maar as ek kyk in die woord van die Here, dan sien ek dat die Here sê vir Jeremia, roeping van Jeremia om profeet te wees, sy eerste gesig. Die woord van die Here het dan tot my gekom en gesê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. En voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir my nasies, halleluja, gemaak. As ons kyk na die profeet Amos, die Here kom by Amos en hy vra vir hom, Amos, wat sien jy? En Amos sê, my Heer, ek sien 'n mandjie met somervrugte in. 'n Geroepte van die Here, 'n uitverkiesde van die Here om 'n profeet te wees, waardeur die Here kan spreek. Halleluja, prys die Here. Dan kyk ons in die boeke van 1 Johannes 4, die vals, prys die Here, die valse leraars. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is. Want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En dit is wat vanmôre, prys die Here Jesus, dit is die waarheid. Die Bybel sê, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. En dit is die waarheid, geliefdes. Halleluja. Prys die naam van die Here, net waar jy kom en waar jy gaan. As jy hoor daaroor jy, dit is profeet, ek is profeet, ek is profeet. Maar is hy van Christus Jesus? Is hy geroep van God? Want as ek kyk vanmôre in die boeke van Jeremia 1, dan sien ek, halleluja, oh my God, ek eer U. Dan sien ek vanmôre die woord van die Here het tot my gekom en gesê, sê Jeremia. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken, en voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir my nasies geroep. Halleluja. Die Bybel sê die Here, prys die Here kom by Jeremia. En die Here vra vir Jeremia verder, het die woord van die Here tot my gekom en gesê, wat sien jy, Jeremia? En ek antwoord, ek sien 'n amandelpak, 'n amandeltak, versie 11. Die 12de versie, toe sê die Here vir my, jy het goed gesien, want ek is wakker oor my woord om dit te volbring. Die 13de versie, en die woord van die Here het vir 'n tweede keer tot my gekom en gesê, wat sien jy? En ek antwoord, ek sien 'n kokende pot wat van die noorde afkyk. Toe sê die Here vir my, van die noorde af sal die onheil losbreek oor al die inwoners van die land. Halleluja. Vandag is die wêreld vol profete. Prys die Here, maar as die vir hom vra, luister hier, wat het die Here jou al gewys, wat het jy gesien? Dan kan ek vir jou sê, ek het nog niks gesien nie, maar hy is gesalf as 'n profeet. Dat die prys die Here Jesus, die Here roep sy profete, die Here stel sy profete self aan. Vandag is die wêreld vol gemakte profete. Prys die Here, die leiers van vandag kom hier so, ek wil jou die kerk word 'n profeet en ek gaan vir jou salf as 'n profeet. Maar wat sê die Here? Die Here het hom nie geroep as 'n profeet nie. Die Here het hom nie aangestel as 'n profeet. Halleluja, vir sy nasies nie. Die Here sê vir Jeremia, halleluja. In die 5de versie, Jeremia 1 versie 5, ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. Om die prys die Here om in die wêreld in te gaan en te vir die mense te waarsku. Dit is wat die Here sê. Die Here waarsku jou. Ek is 'n profeet. Die Here het my geroep en die Here het my aangestel. Halleluja, om 'n profeet te wees vir sy nasies. Geliefdes, manne van die Here, kom ons vandag by die eggie kom van die Here. En kom ons hierdie ding los, wat ons so op hierdie pad van die Here, so ons eie ding doen. Luister, eendag, prys die Here, eendag gaan ek voor die regterstoel moet gaan staan en ek sal moet rekenskap gee, hoekom het ek my eie ding gedoen? Amos, wat sien jy? My Heer, ek sien 'n mandjie met somervrugte in. Ware profete geroep deur Jesus Christus, nie valse profete nie, maar profete wat geroep is deur Elia. Halleluja, daardie môre toe moet hierdie valse profete herken, dat halleluja, dat Elia is 'n ware profeet, hy is 'n dienaar van God, hy is 'n uitverkiesde van die Here, hy is 'n geroepte van die Here. Daardie môre, halleluja, terwyl Elia daar staan, sê, halleluja, kom, sê hy moet bietjie nader kom, en kom kyk die God wat hy dien. Halleluja. Daardie môre toe moet julle herken dat Elia die Christus wat hy dien, is 'n ware Christus wat antwoord met vuur. Die Christus wat Jeremia dien, is 'n ware Christus wat Amos, prys die Here, is waar. Die Bybel sê vanmôre vir ek en u, halleluja, prys die naam van die Here. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die anti-Christus, waarvan julle gehoor het dat hy kom en hy is nou al in die wêreld. Halleluja. Stel die geeste op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Manne van die Here, vroue van die Here, se geestelike oor het so toegeword. Geestelike ore het so toegeword. Hulle hoor nie meer die stem van die Here nie. Hulle kan nie meer onderskei nie. Hulle stel net aan, blink en bless, blink en bless, sodat hulle se kerk net profete het. Valse profete. Halleluja. Mag die Here vanmôre hierdie gedagte seën. Apostel Willemse van Postmasburg. Ek dien by die Philadelphia Pinkstergemeente Postmasburg. Ek dien 29 jaar in hierdie bediening en ek maak nou oor 2 maande, dan is ek 70 jaar oud. Halleluja. En ek voel nog om vir die Here te werk. Ek voel nog om die ware evangelie van vrede in hierdie wêreld uit te dra. Luister geliefdes, die dwaling is in die wêreld en die Here soek manne en vroue wat hom in gees en waarheid aanbid. Die Here soek manne en vroue wat onder die gesonde leer beweeg, die leer van Christus Jesus. Nie jou eie ding nie, geliefde broer, suster, man, vrou. Die Here sê jy moet terugkom na jou standplek toe, jy is verdwaal. My nommer is 082 3466 296. 'n Ou man. Halleluja, maar gered deur louter genade. Daai môre toe hierdie ou man na die kruis toe kom, toe red die Here 'n sondaar. Geroep en gelouter vir sy evangelie. Amen. Glory.